Goeiemôre broers. Baie welkom vanmôre hier by hierdie erediens. Dit is so 'n groot troos van elkeen van u wat so gehoorsaam is aan die woord van die Here, wat vir ons waarsku om nie weg te bly van die samekoms van die gelowiges hier. Mag die Here u daarvoor ryklik seën. Kom ons sing saam uit Gesang 2. Gesang 2. Ons begin, ons voortsetting en ons beëindiging is in die naam van die Here, die enige God, wat hemel en aarde gemaak het, wat nooit die werk van sy hande sal laat vaar nie. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade en vrede vir u van God ons Vader, in die Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord hierop in die woorde van Gesang 7. Halleluja, ewige dank en ere. Broers en susters, die Here Jesus het vir ons geleer dat die wet van liefde vat al die gebooie en al die profete saam. Dis die basis waarop alles gebou is. En die Bybel leer ook vir ons, God is liefde. Maar ons moet seker maar gedurig herinner word aan wat liefde is. Kom ons kyk vanmôre weer na die liefde soos God se woord het vir ons voorhou in 1 Korintiërs 13. Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. Al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis hê, al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit,
en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En sou ek al my goed uitdeel, al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, maar ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie, praat nie groot nie, is nie opgeblaas nie, handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd, reken die kwaad nie toe nie. Die liefde is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer nie. Profeseer, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele, maar as die volmaakte gekom het, dan sal al wat ten dele is, tot niet gaan. En nou, bly geloof, hoop, liefde, hierdie drie. Maar die grootste hiervan is die liefde. Ek moet met die deel, broers en susters, dat ek hierdie week betrokke was by 'n gesprek. Die gesprek was baie geestelik. Daar het mense deelgeneem wat van mening is dat hulle aan al die kenmerke van die liefde voldoen. Maar as jy nou lees wat hulle skryf, dan sien jy die menslike natuur weer deur die krake loer, waarop u en ek ook bedag moet wees, broer en suster. Al wat ons kan doen is om vir die Here te vra dat hy ons sal lei in alles. Dat hy sal besit neem van ons gesindheid, van ons gedagtes. Paulus sê in Romeine 7, dat dit is nou maar mens natuur wat nog in ons is, dat wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Maar goddank, die troostwoord kom ook, tweelei. Nou is dit nie meer ek wat die sonde doen nie, nie die ek wat ek weet, wat vir God lief het, maar is die sonde wat nog in my woon. En hierdie sonde, broer en suster, moet ons so dikwels bely, wanneer ons dit in ons eie lewens sien. Kom ons doen dit voor die Here, in die woorde van Gesang 68 vers 1. Daar hou ons sommer die vinger daar vir na die vryspraak en geloofsbelijdenis. En diezelfde God wat vir ons troos, sê ook vir ons, dat maak nie saak wat se sonde ons voor hom kom bely nie, waaroor ons berou het in ons eie lewens nie, wat ons opregte bedoeling het om te laat staan, dat hy ons volkome daarvan sal reinig. En ons wil ook vanmôre bely dat in hierdie God se woord glo ons onwrikbaar. En ons verenig ons harte in hierdie belydenis van ons geloof in God en sy woord met die volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus,
sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons antwoord hierop, broer en suster, in die woorde van verse 4 en 5. Ons antwoord die Here daarop met 'n dankgebed. Gesang 68, verse 4 en 5. Ja, amen, ja, op Golgotha, betaal hy vir my sonde, en deur sy bloed word ons vermoed, gereinig van die sonde. Geef ons al meer om U te eer, geloof voor eeuwig sterke, dan doen ons bly aan U gewy, uit liefde goeie werke. Broer en suster, kan u net bly staan asseblief. Ek wil vir u vra om saam met my ons openingsgebed te doen. Kom ons doen dit in die woorde van Gesang 4. Ons sing daar van verse 1 en 3 en ek wil u vra dat ons regtig waar as die hele gemeente, elkeen persoonlik ook, vir die Here hierdie gebed bid. Gesang 4, verse 1 en 3. Ons lees vanmôre saam, broers en susters, uit Deuteronomium, hoofstuk 18. Deuteronomium, hoofstuk 18, vanaf vers 9. As jy kom in die land wat die Here jou God jou sal gee, moet jy nie leer
om volgens die gruwels van daardie nasies te doen nie. Daar mag niemand by jou gevind word wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan. Dit is nou afgoderry, rites daardie. Wat met waarsêry, goolery en met verklaring van voortekens of towery omgaan nie. Of wat met besweringe omgaan. Of wat in gees van 'n afgestorwene vra of in gees wat waarsê of wat die dooies raadpleeg nie. Ek wil net 'n opmerking maak daar, broer en suster. Dit is waarom die gees van God vir koning Saul verlaat het, toe hy vir die heks van Endor gevra het om vir hom 'n gees op te roep. Want elkeen wat hierdie dinge doen, is vir die Here 'n gruwel, en om hierdie gruwels ontwil, verdryf die Here jou God hulle voor jou uit. Opreg moet jy wees met die Here jou God, want hierdie nasies wat jy uit hulle besittings verdrywe, luister na goelaars en waarsêers. Maar wat jou aangaan, die Here jou God het jou nie so iets toegelaat nie. 'n Profeet uit jou midde, uit jou broers, soos ek is, sal die Here jou God vir jou verwek. Na hom moet julle luister. Net soos jy van die Here jou God behoorlik gevra het, toe jy op die dag van die vergadering gesê het, ek kan die stem van die Here my God nie langer hoor en hierdie groot vuur nie meer sien nie, anders sterf ek. Toe het die Here vir my gesê, dit is goed wat hulle gespreek het, 'n profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van hulle broers. Soos jy is en ek sal my woorde in sy mond lê en hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel. En die man wat nie luister na my woorde wat hy in my naam spreek nie, van hom sal ek self rekenskap afeis. Ons lees tot sover. Ons teksvers vanmôre, broer en suster, wat ons 'n bietjie na kan kyk. Vers 18 en 19. 'n Profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van hulle broers. Soos jy is, en ek sal my woorde in sy mond lê, en hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel. En die man wat nie luister na my woorde wat hy in my naam spreek nie, van hom sal ek self rekenskap eis. En broer en suster, in ons gedeelte het die Here met Moses gepraat, en Moses is besig om 'n boodskap van God aan die volk Israel oor te dra. Gedurig is die Here besig om sy volk te onderrig, en te lei en te leer in die regte rigting vir hulle aan te dui. Dit is altyd so wonderlik hoe God se woord vir ons 'n duidelike spoor laat sien van sy heilsplan vir die mens. Hoe hy deur al die jare wat ons in die Bybel van lees, 'n vaste plan volg, 'n plan van verlossing, 'n plan van heil en saligheid vir die mens. Daar is 'n gesegde, skrif verklaar skrif. Dit beteken, broers en susters, dat wanneer ons 'n sekere gedeelte van die skrif lees, ons noem dit deesdae konteks. Dan is daar nabye konteks en dan is daar ook wyeer konteks, waar ons moet in ag neem in watter gedeelte van die Bybel ons lees wat ons wel lees. Nie net een versie isoleer en daarop konsentreer nie, maar ook in die wyeer konteks, dat ons God se woord beter kan verstaan, want skrif verklaar skrif.
Ons kan nie altyd ons eie uitleg aan een stukkie in die Bybel gee nie, want daar is baie meer in die Bybel as net daardie een stukkie wat ons lees. Nou op baie plekke in die Bybel, en spesifiek in die Ou Testament, word daar vooruit gesien, vooruit gesê, vooruit beloof, dat Jezus sou kom om hierdie heilsplan van God te kom voltrek. Alreeds in Genesis 3 vers 15 maak God die eerste belofte omtrent ons verlosser Jezus Christus, die saad van die vrou, wat uiteindelik die slang se kop sal vermors, die Satan sal oorwin. So vat ons ook hier in ons geleesde gedeelte 'n belofte van God aan die volk Israel. Hy beloof, hy sal 'n profeet verwek. 'n Profeet soos Moses, maar tog ook nie heeltemal soos Moses nie. Tog ook 'n bietjie anders as Moses. So lees ons in Hebreërs 3 vers 3 tot 6. Ons kan sê dat Moses as het ware 'n tipe, 'n voorafskaduwing gewees het van die profeet wat hier beloof word. En hierdie profeet se mond, sê God, sal hy sy woorde lê, en weer die een wat nie na sy woorde wil luister nie. So iemand, sê hy, sal onder die volk moet uitgeroei word. Dit is 'n saad wat nie mag daar groei nie, onder die volk van God nie. En hierdie profeet wat beloof word, is niemand anders nie as Jezus Christus. Nou waarom kan ons so sê? Kom ons kyk vanmôre na 'n paar skrifgedeeltes wat hierdie profeet se koms voorspel, wat van hierdie profeet praat. En in hierdie tyd waar ons nou vooruit sien na die geboorte van die Here Jesus Christus, kan ons na hierdie tekste kyk en vir ons weer eens onsself verseker dat God se plan is eenvoudig wonderlik uitgewerk. Op die Sondagoggend van Jesus Christus se opstanding is daar 2 van sy disippels op pad na die dorpie Emmaus, so plus minus 12 kilometer van Jerusalem af. Jesus het pas opgestaan uit die dood. En dit lyk vir my, dit is die eerste verskyning nadat hy opgestaan het aan hierdie 2 disippels. Nou moet ons verstaan, dis die 2 apostels. Jesus Christus het 12 apostels gehad wat gedurig saam met hom was. Maar hierdie was 2 disippels wat saam met Jesus geloop het en hom aangehang het en hom geken het. Hierdie 2 manne was baie moedeloos, want hulle sê vir mekaar, ons het so gehoop, ons het so verwag, dat hy tog die profeet sou lees. En hier ontmoet Jezus hulle, en God gee dit, bedek hulle oë, dat hulle hom nie dadelik herken nie. Ons lees in Lukas 24 vers 27, en hy het begin van Moses en al die profete af, en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Hy het hulle as het ware die wonder van God se woord voor hulle vir hulle oopgemaak. So sien julle nou, dit is wat sou gebeur en dit het gebeur. Later dieselfde dag, nadat hierdie Emmausgangers nou vir Jesus uitgenooi na hulle huis toe, en hulle toe hulle aangesit het aan tafel en die brood vir hulle gebreek het, toe skielik, toe erken hulle hom, maar toe verdwyn hy uit hulle gesig. En hulle besluit, hulle gaan daar terug Jerusalem toe om vir die ander disippels en apostels hiervan te vertel. En terwyl hulle dit vir hierdie apostels en die ander mense vertel wat hulle gebeur het, staan Jesus weer self tussen hulle. En hy sê vir hulle, hy verduidelik vir hulle Lukas 24 vers 44, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het, onthou jy het
ons het gelees, ek gaan my woorde in sy mond lê, en hy sal sê wat ek vir hom gesê het om te spreek. Hy sê, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan. En Jesus praat hier van die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was. Nou wonder 'n mens seker, nou kan ons vra, nou watter woorde verwys hy dan nou? Want hy het baie gepraat, hy het 3 jaar lank het hy met hulle gepraat. Want sien, broer en suster, God het vir Moses gesê, in hierdie beloofde profeet sal hy sy mond, sal hy sy woorde lê. Ons lees wat Jesus vir sy disippels gesê het in Johannes 12 vers 49 tot 50. Want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het my 'n gebod gegee wat ek moet sê en wat ek moet spreek. Kyk hoe pas al die dele van God se woord in mekaar. En ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Wat ek dan spreek, net soos die Vader my gesê het, so spreek ek. Hier praat die ware profeet van Deuteronomium 18. Ons lees verder nog in 5 gedeeltes, waar Jesus telkens vir hulle sê, dat hy die een is wat deur die Vader gestuur is, en dat hy net doen en net sê, wat die Vader hom opdrag gegee het, om te sê en te doen. In Johannes 5 vers 46 sê Jesus weer vir die Jode wat sy lewe wil neem, as julle Moses geglo het, sou julle my glo, want hy het van my geskrywe. In Johannes 1 vers 45 lees ons, waar Filippus, Nathanael word geroep deur Filippus. Filippus kom kry hom daar onder 'n vyeboom waar hy sit, en Filippus sê vir Nathanael, kom, ons het die profeet gekry waarvan die skrifte praat. Ons het hom van wie Moses in die wet en ook die profete geskryf het, die seun van Josef van Nasaret. En toe Nathanael saam met hom gaan en by Jesus kom, toe sê Jesus vir Nathanael, ek het jou al gesien toe jy onder die vyeboom gesit het. By verskeie geleenthede, broer en suster, het die skares self die skrifte erken, die kloutjie by die oor gebring. Hulle het verstaan, ons moet ook verstaan, dat hulle Jode was. En die Jode is van kleins af gedrul in die inhoud van die skrifte. Hulle is die skrifte geken, baie beter as wat ons deursnee Christen vandag ken. En hulle sê vir mekaar, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld gekom. En nou het God het ook so goed gedink, dat selfs die Jode en die skrifgeleerdes hom nie wou glo nie. Selfs die skare, leuke wat ons vandag kan doen, sê maar, dis vir die profete en die skrifte van sê, dis hy. En hulle wou dit nie erken nie, daarom met Jesus. Hulle so intens verwyd, dat hulle hom nie wou glo nie. Stefanus, die eerste Christen martelaar, in sy laaste toespraak, voordat hulle hom gestenig het, in Handelinge 7 vers 37, dit is dieselfde Moses, sê hy vir hulle, wat vir die volk Israel gesê het,
God sal uit julle eie geliedere vir julle 'n profeet soos ek laat voorkom. Broer en suster, sover het ek maar nog net 'n splintertjie van die groot prentjie bekyk. Die groter prent van 'n almagtige God wat met onbegryplike liefde en geduld dwars deur die eeue en die heilsplan wat hy neergesit het om vir u en vir my te kom verlos, en hy het dit gevolg ten spyte van ons wederkerigheid, ons afkeer van hom af, ons geneigdheid tot vyandskap teen hom. Die Jesus het weer op sy beurt vir ons sy lewe gegee, sodat ons kan lewe. Kon God meer gedoen het as dit? Kon hy meer gedoen het om vir u en vir my te oortuig en ons liefde te wen? Kom ons dink weer 'n bietjie na, broer en suster. Is u en ek ook bereid om iets van onsself vir hom te gee? Soos God sy enige gebore seun gegee het, sodat u en ek die ewige lewe kan hê. In hierdie tyd kyk ons vooruit na die viering van die geboorte van hierdie profeet, net soos die profete dit voorspel het. Ons kyk na hierdie lig uit die Vader se huis. Kom ons heroriënteer weer 'n bietjie, broer en suster. Wat gaan hierdie Kersfeesvieringe wat voorlê vir u en vir my beteken? Vir ons as gelowiges. Gaan dit vir u en vir my 'n tyd van vreugde en blydskap wees, omdat ons die geboorte van hierdie verlosser herdenk? Wat gaan hierdie feesviering vir u en vir my beteken? In hoeverre sal dit 'n eenvoudige Christuslose jolijt wees? Weet jy, broer en suster, iets wat my al baie jare pla, is dat hierdie ding wat hulle noem Vader Kersfees, hier gedurende Kersvieringe, heeltemal die aandag aftrek van ons verlosser Jesus Christus, wie sy geboorte dit is, wie sy verjaarsdag ons al vier. Hy kry al die aftrek. Vader Kersfees, en God het vir een van my gesê, jy mag niemand Vader noem behalwe vir my. Ek is jou Vader, ek is 'n jaloerse God. Die Engelse sê Santa Claus. Weet ons wat beteken Santa? Heilig. Santa Claus. Ek lees ergens dat hierdie Claus as effens verdraaide term vir Lucifer, die duiwel. Santa, Vader. Hy het een heilige Vader, en dit is God self. Ons moet 'n bietjie weer oriënteer, broer en suster, in hoe ver ons saam met die strominge van die wêreld gaan. Besef u en ek, terdee, kom dit tot uiting in ons feesvierings, wat ons besig is om te vier. Weet ons kinders wat ons besig is om te vier? Weet hulle? Wie kry die aandag? Ek het bevrees, broer en suster, by so baie Kersvieringe het ek al gesien. Soos as wat ons iemand se verjaarsdag sou vier.
En die persoon wat verjaar staan daar iemand in die hoekie. Niemand merk hom eers op nie, niemand praat met hom. En hy staan en kyk maar wat hier aangaan. Skoon vergeet, dit is hy wat verjaar. Broer en suster, kom ons oriënteer weer, heroriënteer kan 'n mens seker noem. Ons weet, broer en suster, dat ons bedoelinge is opreg met die Here. Maar ons moet ook oppas wat ons kinders uit ons eie handelinge en ons mond leer. Ons moet oppas wat ons self verstaan en wat ons kinders gee om te verstaan. Dat niks van Jezus Christus ons verlossing in die skadu gaan stel. Die fokus en die aandag van hom aftrek op iemand anders wat 'n plaasvervanger vir hom wil wees. Verstaan ons kinders waarom ons geskenke vir mekaar gee? Soos God vir ons alles gegee het wat hy gehad het, sy enige gebore seun. Kom ons gaan hierdie tyd tegemoet, broer en suster, met 'n feestelike stemming. Nie omdat daar vir ons in blote vakansie en opgesluit lê nie, maar omdat ons Verlosser dit goed gedink het om na ons toe te kom as mens, gebore te word, om self vir ons te gee, self sy lewe vir u en vir my te gee. Wat is ons bereid om vir hom te gee? Omdat Jezus na Bethlehem gekom het om vir u en vir my die brood van die ewige lewe te wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons moet vanmôre weer nederig in die geloof wat u vir ons as 'n geskenk gegee het, kom buig. Ons wil weer diep onder die indruk kom van u grootheid, van u heiligheid, van u groot liefde vir ons. Vir ons wat u woord vir ons leer, wat as vyande van u gebore word. Vir ons wat uit ons doodslaap uit wakker gemaak is uit genade. Geloof geskenk is uit genade. Sodat ons u naam kan verheerlik. O Here, ons wil vanmôre net vir u vra, hier is ek, stuur my. Gebruik my, Here, tot eer en verheerliking van u naam. Here, ons wil vanmôre opnuut weer ons land aan u opdra. Ons weet dat u aan die stuur is. Ons wil maar net vra dat u ons sal help om u doel, wat u met alles het wat gebeur, te volbring, te bereik. Laat ons asseblief instrumente in u hande wees. Nie net in die sake van ons land nie, maar ook vir hulle wat ver van u afgedwaal het. Die skape wat verlore geraak. Help ons, Here, om daardie skape as u hande en voete en ore en oë te gaan haal, op ons skouers te sit en terug te bring na u kudde toe. Maar ons weet ook, Here, dat daar baie van die wat as broeders bekend staan, soos u woord ons leer, nie eintlik van u kudde is nie. Help ons ook asseblief om dit te onderskei en help ons om volgens u woord daarin op te tree. Ons wil bid vir hulle vanmôre, Here, wat hier kon gewees het, maar nie hier is nie. Ons wil bid vir hulle wat hier wou wees, maar nie kon nie. Here, wil u tog ook u seën op hulle laat daal en vir hulle genadig wees.
vir hulle help, vir hulle troos. Ons bid ook vir hulle wat siek is, wat pyn ly, hulle wat hartseer is, wat een of ander eensaamheid ervaar. Here, wil U asseblief U vertroostende, helende hand op die sulkes lê. En wil U vir ons ook as instrumente in U magtige hande ook daar gebruik. Ons vra, Here, dat U woord wat vanmôre tot ons gespreek het, sal inslag vind in ons praktiese lewens, ons daaglikse praktijk, sodat U naam verheerlik sal word. In Jesus se wonderlike naam vra ons dit. Amen. Ons het nou die geleentheid om die Here te dien met ons offergawes. Ons slotgesang is gesang 137. Kom ons sing dit tweemaal deur. Mag nou die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap, versterking en leiding van die Heilige Gees met elkeen van ons gaan. Amen.